1 Johannes 5 vers 20. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die Waaragtige te ken. En ons is in die Waaragtige, in sy Seun Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Om die Vader se geloof te beoefen, moet jy eers gesien of gehoor het, of beide gesien en gehoor het van Vader en sy dinge vanuit die geesdimensie in Jesus Christus, die woord wat vlees geword het, sodat jy in die tye wat jy nie sien en hoor in die gees nie, die hoop en geloof kan vashou dat wat gesien en gehoor was in die gees, waarheid is vir jou innerlike realiteit en weer so sal wees. Wanneer iemand van die binneland die kusgebied besoek het en die see gesien het of gehoor het by ander daarvan en foto's as bewys sien van die bestaan van die see, van hier af vorentoe word die geloof beoefen dat die see weer besoek en gesien sal word. 'n Begeerte vir die geestelike kan slegs ontwaak in jou wanneer 'n ondervinding met die geestelike riem plaasgevind het. Die prent of beeld in ons gedagtes van God weens 'n geestelike ervaring ontwaak die geloof van God self in ons om Vader in Jesus te wil ken. Ons het die Vader gesien en gehoor van in die Seun Jesus Christus in wie ons is. Johannes 14 vers 7 tot 27 verduidelik Jesus die proses. In Johannes 14 vers 9, Jesus sê vir hom: Ek is so lank al by julle en het jy nie my geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader?